oor die 500, bykans 600 jong boontjies geplant. Daar kan jy sien, kom nou in sig die nuwe dam, Dantiese water, wat ons op die 9de in aanbou is. Hooplik gaan hy oor so 2-3 weke gereed wees. Ons kyk nou af oor die 3de se setwerk, terug oor die 3de se skoonveld, waar ons ook 'n klomp bome aangeplant het. Hierdie is nou die gesig vanaf die golfklub huisie van Sybrand en Ethel se winkel. Ons gaan verder links en nou is ons besig om op te kyk na die eerste. Ons het nou 'n pragtige foto van of 'n aksie van die setperk van die op die eerste. Jy sal sien links het ons 'n nuwe setperk nou so 'n paar maande gelede gebou. Voor het ons, ek sê omtrent 40 doringboompies aangeplant, wat hierdie baan of hierdie gat meer spesifiek 'n werklike syfer 2 gaan maak. Of 'n streep 2 liewer. Ons is op die 2de skoonveld. Ons het 'n groot hoop in aanbou. Hooplik is hy een van die dae klaar. Hier is 'n massa bome geplant om hierdie maklike tweede puitjie effens moeiliker te maak. Ons kyk hier oor die karrees wat aangeplant is. In sig beeld is die tweede setwerk. Kuile regs is baie vergroot, die kuil links is baie vergroot, sodat daar nou slegs 'n 5 meter opening is. Hierdie verbetering het ons pas voltooi. Ons staan op die 3de se skoonveld en ons kyk na die nuwe wit of geel wit stinkoutbome liewer wat aangeplant is. En dan kom ons by die trots van hierdie jaar. Ons het pas baie hulp van lede gekry en ons is besig om 'n dammetjie te bou tussen die 9de se setperk en die 3de se setperk. Daar is dit nou pragtig in beeld. Jy sal sien die kuil direk links van die 3de se setperk sal verdwyn, want dit gaan deel van die groot damprojek uitmaak. Hierdie behoort 'n skitterende puitjie te wees in die tyd wat gaan kom. Die 4de se skoonveld is byt gewees. Een van die maklikste puitjies bykant die klip. Ons het egter 'n hele klompie nuwe bome links op die skoonveld of in die rietveld aangeplant en oor 'n paar jaar gaan hierdie nie meer die maklikste puitjie op die baan wees. Ons kyk nou terug vanaf die skoonveld terug oor Edwardsdam na die 4de se bof toe. Sommer net om van hier af weer 'n goeie beeld te kry van hoe plat ons baan huidig is. Dis natuurlik 'n baie lelike tyd van die jaar. Hooplik gaan ons goeie reën kry hierdie seisoen van 1985 sodat ons damme kan vol word en kan die klip weer 'n baan van aansien kan wees. Ons kyk weer eens die 4de skoonveld net om hier daar te sê en ons kyk terug oor die 4de se skoonveld na die setperk se rigting. Ons kyk hier na die veel berugte beroemde 5de puitjie. Hier het al menige kampioen sy moes steek. 'n Kort puitjie by Albertstraat, aangrensend aan hom, in die geringste hakhou in die land in Solly Kramer se drankwinkel. Baie moeilike puitjie. 'n baie goeie hou verf om syfer te maak. Kyk na die 6de puitjie, streep 4. Baie maklike puitjie, een van die maklikste op die klip. Hierdie puitjie het my werklik baie gepla en vir die rede het ons 'n klomp bome aangeplant. Ons is besig om bulte te bou regs van die skoonveld. Enetjie is reeds klaar. Ons het die kuil vergroot. Baie bome links op die draai gebou. Ons gaan daardie hoek herdoop na Captain's Corner. Al die voormalige kapteins se boom is daar geplant met elkeen se bordjie daarby. By die setperk is die regterkant se kuil baie vergroot. Die linkerkant se kuil hoop ons om binne die volgende week of 2 ook te vergroot, sodat die ingang
na die setperk toe maksimum 5-6 meter wyd gaan wees. Dit gaan nou 'n werklik waar 'n streep 4 wees. Ons staan op die 7de se baie verbeterde en vergrote bof. Hierdie was nou 'n baie klein ongemaklike bof. Ons het egter die ou mansbof aan die dames oorhandig en nou gebruik die man slegs die nuwe verbeterde bof. Op die 7de het ons baie jong boontjies aangeplant, soos jy kan sien. Meer spesifiek regs van die skoonveld. Hier is seker 'n totaal van 80 op hierdie puitjie alleen aangeplant. In beeld kom die bultjies aan die regterkant van die skoonveld en verderop met die 7de se skoonveld is 'n nuwe bult regs in aanbou en ook links direk voor en langs die kuil op linkerkant. Hierdie is die 7de puitjie, was baie maklik. Ons hoop dit gaan effens moeiliker wees in die tye wat kom. Ons is nog steeds op die 7de puitjie. 7de puitjie wat my so baie gepla het. Jy kan sien ons is hier besig met baie veranderinge. 3 bultjies is in die aanbou. 2 regs van die skoonveld. Baie nuwe bome aangeplant. Ons hoop dat die regterkantste bultjie pragtig in spel gaan kom. Dat 'n persoon wat uitstoot teen die helling gaan klaarmaak, moeilike tweede hou gaan hê. Die idee van die bultjie links by die setperk is in die verlede het 'n bal baie maklik deur hierdie kuil gehardloop. Huidig gaan hy definitief gestop word en dalk terugrol terug in die kuil. As ons kyk na die setperk. Setperk is 'n baie groot opening na hom toe. Kleinerige kuil aan die regterkant. Geen hindernis links nie. En daarom is dit my begeerte om die regterkant se kuil na links te vergroot. Om weer eens die ingang na hierdie setperk toe baie nouer te maak en dus hierdie streep 8 'n meer moeilike streep 8 te maak. Maar hierdie bly baie lekker speelpuitjie. Moeilikheidsgraad maar laag. Ons kyk na die 8ste puitjie. Dennis Hutchinson sê dis een van die mees romantiese puitjies by ons baan. Ons kon nie al die 3 B's hier implementeer nie, naamlik bome, bulte, bunkers. Al wat ons hier kon doen is ons kon die bunker, die kuil op die linkerkant wat 2 klein kuiltjies was, het ons vergroot na 1 behoorlike kuil. Sodat die geringste hou wat getrek word na links, land in die kuil. As jy regs land, ook 'n redelike groot kuil regs en die setperk is opgebou sodat jy bal maklik afrol. Al wat ons dus hier verander het, is om die linkerkantste kuil te vergroot. Ons staan op die 9de se bof. Ons kyk na die klomp nuwe boontjies wat aangeplant is. Wat my egter bekommer maak van die bofhou hierdie puitjie, is dat hierdie naamlik pragtige lane bome voor ons kan daarmee heen wees as die bome miskien vrek. Ek dink ons gaan dit ook baie vinnig jong bome aanplant wat gaan reusagtig groot word om hierdie tunnel effek te hou. Ons kyk nou verder af op die 9de se skoonveld. Die 9de, syfer 5. Huidige maklike puitjie, maar ek dink dit gaan een van die mees bekende gate in Pretoria word. As dit waarmee ons nou besig is, voltooi gaan wees. Plus minus 150 meter van die 9de se setperk. 9de wat die maklike puitjie was. Ons het egter links kort van die setperk nuwe bome aangeplant wat
krusiale faktor gaan wees oor 'n paar jaar van nou af. Ons het ook regs van die skoonveld, kort van die setperk, ook jong boontjies aangeplant, sodat ons hoop om oor 'n paar jaar van nou 'n pragtige tonnel-effek te kry. Maar nou kom ons groot lekker kry. Die dammetjie wat in aanbou is, tussen die 9de setperk en die 3de setperk. In my kapteinsjaar het ek vele manne gepuls om vir ons geld te gee, sodat ons 'n dammetjie kon bou. Maar met baie mislukkings. Totdat ons golfvriend Bertus Tuter ingewillig het, nadat ek met hom gepraat het, om via Dante Maree se boedel geld bewillig te kry om hierdie dam vir ons te bou. En vandag kan ons terugkyk na dit wat ons reeds ingesit het, en ons wag in spanning vir die volgende 3 weke vir die voltooiing van hierdie dam, wat na beraming omtrent R20.000 gaan kos, maar wat die lede van hierdie klub absoluut niks kos nie. Die geld word verkry van Dante se boedel, Bertus Tuter wat geld skenk, en van Dante se weduwee. Die konstruksie word waargeneem deur oorlede Dante se vorige maatskappy, wat ook die konstruksiewerk vir ons teen kosprys gaan doen. Direk agter die setperk kom Sybrand se winkel uit met die teehuisie. So in hierdie slegte, lelike tyd van die jaar, hoop ons om oor 'n paar maande nou te kan opkyk op die pragtige lowergroen setperk, helderblou water, en met die bome wat gaan groei laat dit klap. Ons staan op die 10de se oefenbof, ons kyk af oor die 10de se skoonveld. Heeltemal 'n goeie puitjie na tee, setperk wat effens na regs uitdraai, wat ons egter probeer om hierdie puitjie iets wat moeiliker te laat speel. Ons het boompies op die draai regs aangeplant. So ons hoop oor so 5 na 10 jaar gaan die bofhou baie goed geplaas moet word, heeltemal links van die bome, sodat jy 'n oop hou na die setperk toe kan hê. Verder het ons geen veranderinge huidig aangebring nie. Ons kan met verloop van tyd miskien die kuile by die 10de se setperk albei vergroot om die opening na die setperk toe kleiner te maak. Streep 1. Dit is die 11de puitjie by Country Club. Hier is nie veel aan te doen nie, want dit is 'n baie moeilike puitjie, soos hy is. Wat ons egter huidig besig is om te doen, aan die regterkant sien jy die klomp hope wat daar lê. Ons wil hierdie Ventersdorp se Hoëveld vlaktes breek. En dit is al waarom ons hierdie hope bou. Dit kan miskien spel effens bemoeilik, maar dit is nie die idee wat ons gehad het nie. Dit is suiwer net om die plat eentonigheid te breek. By die setperk self het ons aan die agterkant nog so 10 meter setperk bygebou. En ons hoop om in hierdie setperk binne die volgende jaar of wat ook agter in spel te kry, sodat dit 'n dubbel oppervlakte setperk gaan wees. Bly egter baie goeie toets vir golf hierdie 11de. Ons staan op die 12de se bof. In beeld is die 11de se setperk, streep 1. Soos jy nou sal sien, ons probeer die setperk vergroot met plus minus 'n 10 meter verleng aan die agterkant om hierdie nog 'n beter streep 1 te maak. Ons hoop om hierdie agterste gedeelte een van die dae in spel te kry. Die setoppervlakte is reeds baie goed. En jy kan self dink hoe moeilik gaan dit wees om van bo af onder toe te set of van onder af bo te set. Ons setperke wat oorgesaai is die beste wat dit nog ooit was. Ons is net bloot gelukkig, want ons setperk het hierdie jaar glad geen swamme of siektes opgetel nie.